Ons kuier die volgende paar dae op Platfontein. Baie mense vra my, waar is Platfontein? Platfontein is net buite Kimberley. Op Platfontein bly daar twee gemeenskappe van ons eerste nasies, die Koen en die Kwe. Nou, die Koen en die Kwe praat nie Afrikaans nie, veral nie die ouer mense nie. Want hulle was nie oorspronklik Suid-Afrikaanse burgers nie. Ek wil graag na hulle stories luister.